John Steenhuisen het verlede week aangekondig dat hy homself nie vir nog 'n termyn as DA-leier verkiesbaar sal stel nie. Die DA moet in April tydens sy kieskongres 'n nuwe leier verkies. Om oor die stand van die DA te gesels, verwelkom ek twee politieke joernaliste, Dawie Boonzaier en Kanita Hunter. Saam met hulle is Herman Pretorius van die Instituut vir Rasseverhoudinge en die kommentator en hoof van Kaapse Forum, Hendrik Weingart. Dawie, is John gestoot en indien so deur wie? Ek het vir hom gevra die naweek en hy het gesê hy is nie gestoot nie, dit was sy eie besluit gewees. Maar as ek gestoot was, het dit ook my antwoord gewees het. Nee, ek moet bieg dat selfs van sy vyande gesê het, nee, dit was 'n besluit op eie houtjie geneem is, maar dit beteken nie dat was nie druk op hom gewees nie. Inteendeel, ek het gehoor daar is voormalige senior DA-figure wat druk op hom uitgeoefen het om nie weer die leiersels te neem nie. En ek dink daar was intern in die party vir al die Weskaap en Gauteng ook druk op hom gewees, maar die besluit dink ek op die einde was sy eie. Maar jy het gister 'n rapport geskryf dat hy en Helen Zille al vir 3 maande nie praat nie. Sou sy miskien een van dies gewees het wat deur ander kanale druk op hom uitgeoefen het? Ek weet nie, ek weet regtig nie. Ek het nie met Helen gepraat daaroor nie. Ek weet net hulle gesels nie en ek weet nie die gerugte daaroor is, het sy dat dit iets te maak het met die Dion George sake en hoe dit verwyder is en dit hanteer is en die betalje wat dit veroorsaak het. Of dit te maak gehad het met afgevaardiges het vir Helen gedruk het om vir John uit te daag. Helen het by einde nee gesê sy wil haar toespits op haar kandidatuur hierso, maar ek dink nie dit kon lekker gewees het vir John en sy kamp om te hoor dat Helen dalk bearbei word om haar beskikbaar te stel nie. Kanita, do you think that John had any other choice but to leave essentially as leader? No, and I think that for some degree what happened to Mmusi Maimane kind of set the course for what happened to him in some way, that isolation of the leader. I think that what he did was he was playing a game that he didn't have a full picture of what the terrain looked like, and I think that really worked against him in many ways. The question is, you know, whether or not so it's about him as a personality, as a DA leader, and then about what the party needs. And so given the 2024 election, there has to be a growth, that stagnation of cumulative elections, there has to be some change. And so is he the person for it? But more importantly, I think that the DA never ever had a real leadership stakes moment because there was no real power on the table. And this for the first time, that there was real power on the table, that the party had to then, that you had this internal fighting in a way that before the party was immune to it. It was almost an ANC problem to have this kind of street fight, if you like, for power. Because essentially that's what's happening, what spilled over between Dion George and Steenhuisen. And again, how do you leverage this power for more power? And again, for 30 years, that was an exclusive ANC problem, and now the DA had to, have a taste of that. Herman, ek wil jou reaksie daarop kry, hierdie narratief dat Steenhuisen vir die party stemme kos, maar dat die data eintlik 'n ander prentjie skets. Ja, nee, ek dink daarso is baie luid kommentaar gelewer in die oploop tot sy aankondiging, maar ook na dit, dat hy het hierdie toksiese politieke vors geword. Nou, dit is moontlik dat die data stadig is om daai toksiese impak te kan optel. Maar as mens gaan kyk na Dawie se fantastiese werk oor tussenverkiesings, sien jy dat ek dink 66 of 64% van tussenverkiesings sedert 2024 se algemene verkiesing het die DA steun bygekry en die ANC het steun verloor. So dit is een datapunt waar mens kan sê dat hierdie is nie 'n party binne 'n toksiese eksistensiële krisis soos wat dit was in 2019 nie. Maar dan kan mens ook kyk na die Social Research Foundation, die SRF se meningspeilings, waar hulle die DA op 32% het en die ANC op 37%. Nou as mens onthou dat Steenhuisen leier van die DA geword het toe hulle interne peilings hulle op 16% geplaas het, dan was daar 'n verdubbeling van die peilingssteun van die DA. Nou gesê, hierdie is die bloemtydperk gewoonlik vir DA syfers om goed te lyk, want ons is nog nie naby genoeg aan 'n verkiesing nie, maar dit is nog steeds 'n aanduiding dat dinge nie heeltemal in 'n ramptoestand is nie. En baie mense binne die party sê vir my, ja, nee, maar dis nie John se toedoen nie. Wel, looks at the scoreboard op 'n manier, is of dit is sy toedoen, of dit is nie sy toedoen nie, maar hy die DA laat wees. En interessant genoeg, Tony Leon se projek rondom die DA was die samesmelting tussen die NNP en die DP. Helen Zille se projek was om die DA in regering in te kry. Die Mmusi Maimane projek was om die DA te groei in onbekende, voorheen ongeil gronde.
En die Steenhuisen-projek was anders in die sin dat dit het nie op hom gefokus soveel as wat die vorige 3 leiers het nie. So dis interessant genoeg dat die DA op sy beste pyl met 'n leier wat dalk die swakste stempel op die party afgedruk het, doelbewus dalk om die DA toe te laat om die DA te wees. Hendrik, wat maak jy van John Steenhuisen se besluit? Ek dink Anita het 'n baie belangrike kwessie aangehaal en dit is naamlik die isolering van die leier. Dit is wat met John Steenhuisen gebeur het, aan die gebeur was. En ek het vir hom in 'n onderhoud vir Mondstuk Media gevra, die vraag oor Helen Zille se moontlike betrokkeheid by hierdie veldtog. Ek het gevra, dink jy dat word van hierdie partye veldtog teen jou gevoer? En daarmee saam het ek gevra, dink jy, soos party mense dit wil hê, dat Helen Zille iets daarmee te doen het? Sy antwoord was dat hy sal hoop dat sy nie iets daarmee te doen het nie, maar in die politiek weet 'n mens nooit nie. Nou hier is die opvallende ding. Gedurende die hele krisis van Beck en Closeer het ek nie een DA-leier en veral Helen Zille wat die voorste van die federale raad is of Dr. Ivan Meyer wat die federale leier is, hoor in die bresse tree vir hierdie leier van hulle nie, hierdie minister van hulle nie. Hulle het hom gelos dat hy maar sy eie stryd moes voer en hy het dit begin aanvoel dat hy ten minste op daai hoë vlak nie die ondersteuning het van mense wat jy sou dink, sê oor die ANC net wat jy wil, maar hulle leiers kan die grootste klomp nonsens aanvang en dan sal Fikile Mbalula of enigiemand anders steeds sê, maar dis ons kameraad en ons gee hom 'n regverdige kans om hulle saak te stel. Dit het nie gebeur in die geval nie. Dis 'n fireball. Dis nie Dis 'n baie interessante punt, Hendrik, en daarby ek wil jou vra, dink jy dis tekenend van Steenhuisen se leierskap of die party, want Kanita het ook vroeër oor die ANC gepraat en dit is interessant dat ons die partye amper gelykstel of die leiersstryd gelykstel, want daar is meer op die spel, maar dit is amper asof daar in die verlede in die ANC se geleedere asof hulle leiers nie hierdie soort isolasie sou duld nie. Nee, ek hoor wat Kanita en wat Hendrik daar sê en ek dink dis 'n baie goeie punt wat hulle maak. Ek dink ook net, jy weet, John was tog baie gewild binne in sy party as jy kyk by die steun wat hy by afgevaardigdes gekry het by die 2 vorige federale kongresse wat hy verkies is. Maar ek dink dit is dalk ook 'n kwessie gewees van hy byt bietjie te veel af met die rol van 'n leier wees, 'n partyleier van die tweede grootste party in die land en wat hulle agenda moet bestuur en dan ook terselfdertyd 'n landbouminister wees wat op die voorrand gestaan het van 'n massiewe krisis met Beck and Closeer. Ek dink dit het hom begin inhaal en ek dink partylede het besef dit begin hom inhaal want mense het my al in Januarie gebel toe daar tussenverkiesing in Tshwane was en gesê dit is baie moeilik om stemme te werf op die oomblik by wit Afrikaners en dan hoor jy dadelik oor die Beck and Closeer krisis. So ek dink in daai opsig en as hulle hom verdedig die hele tyd maak dit moeilik en het dit hom tog onder druk geplaas. Hendrik, wil jy gou reageer op dit? Ja, net vinnig. Almal wat genoem word as 'n moontlike kandidaat om oor te neem as leier, het ook 'n ander posisie, die meeste van hulle. En spesifiek dan nou Jordan Hill Lewis, die Kaapse burgemeester wat sê, indien hy verkiesbaar is of indien hy verkies word dan sal hy steeds as burgemeester wil aanbly. So dit gaan dan vir hulle net so moeilik wees uiteindelik. Maar die belangrike ding wat mense ook moet sê is dat John Steenhuisen het dit as een van sy suksesse beskou dat hy die DA binne die RNE dan nou gekry het. En dit het nou toe uiteindelik sy grootste moeilikheid geraak. Indien dit so is dat die hantering van die Beck and Closeer krisis vir die DA potensiële steunverlies kan beteken, dan moet hulle hom verwyder uit daai pos, want hy's steeds daar. I just want to ask you to come back to the ANC and the fact that there is more on the line now. There's real power at stake. Do you think, and we can talk later about who the next DA leader will be, but do you think there'll be pressure on whoever that is to be more forthright within the GNU and not so, I want to almost say, forgiving? Yeah, I think the gift that John Steenhuisen gave the ANC was that it brought the party off a moral high ground to say, these are people who can be appeased with power just like we could. And I think that was a very interesting dynamic in the ANC. It was like, this is not an opponent. If you dangle enough power in front of this lot, they will be fine with it. And I think that it eased the playing ground somewhat. And I think to some degree, it made the ANC a lot more comfortable in a way to say that
our problems are their problems. The sins of incumbency that we have, they're going to have. And so, I mean, they're lapping up the Dion George, John Steenhuisen drama. But also an interesting thing is that coalition politics is a personality game, right? And so you'd recall the early days of when it was the Patricia de Lille, Helen Zille. Helen Zille was a master person, people's person, and she was able to manipulate power and to navigate power, and that's what gave her her strength. The thing about the problem that John Steenhuisen faced is that take away the question of competency, just the issue of personable. Are you a personable person? Can you navigate a relationship with the president, for example, that doesn't make you an acolyte that kind of looks at the president fawningly, but at the same time can't be an antagonist towards him, right? And I think it's really about whether you like the guy or not. And that's what coalition politics is. And I think that what John Steenhuisen failed to do is that he kind of fell into an appeasing role of the ANC, but did not leverage that for anything. Still much more to discuss. Ons